Hallo internet, ons is terug en ons is hier met die manne van 3-1 bataljon 201 met die Bushmans. Ons het die Dani hier en ons het Dion van die Berg. Ek dink amper hulle dieselfde name, maar hulle lyk nie soos broers vir my nie. Maar hoe ook nou al, ek wil net vir julle sê die Raffle is nog steeds aan die gang en hulle is besig om vir ons 'n PayPal rekening oop te maak wat met hulle assosiasie sal werk. Nou dit is 'n baie goeie ding want dis onmoontlik om R50 te betaal vir 'n Raffle kaartjie as jy oorsee is en daar's baie oorseese ouens wat gesê het Koos, kry PayPal kan ons jou betaal, maar nee, julle ouens kan nie my betaal nie asseblief. Gee net 'n bietjie van 'n oomblik. Die 3-1 ouens is op die game en hulle sal vir ons 'n PayPal rekening gee. Ek sal dit aanmeld hierso, ek sê julle vertel daarvan en dan kan ons daai Raffle kaartjies koop en ons kan 'n lekker Bushmen pynboog en nog 'n paar goed wen. En wat ook baie nice is hiervan is dat ons weer daai geld gaan vir 'n goeie doel. Dit gaan vir die boekkostes wat hulle wil uitbring. Verseker julle ouens, ek gaan daai boek koop wanneer hy uitkom. En ek gaan vir hom uitstal daar in my biblioteek in Boeket in die hotel. En ek sal almal wat daar aankom verduidelik waar wie wat is. Nou reg, ons is nou hier. Dani was gaaf genoeg om vir my 'n paar video's te stuur van ouens wat stap. En hulle toch al gestap met die helse spoed ook, so so kyk na die ouwens. Maar ek is nie seker hoekom hulle gestap het nie, en dis hoekom hulle nou hier is. Ek wonder Dani, jy lyk vir my die oudste, miskien moet ons jou gou vra, ek weet jy is nou nie die expert op die groot stap nie, maar Dion hier aan die ander kant, lyk my, hy is nog steeds besig om te stap. So Dani, oor na jou, wat gaan aan hier man? Ja, saterdag het ons gehad die Roll of Honor Walk, dis dier een man met naam van John Ferrello ingestel. Nou, ons het gestap vanaf die lughuis by Milton, gestap na so Sunning, na hierdie kant toe, na Tybelbeuse kant toe, so 3,5 kilometer en 3,5 kilometer terug. Dit was ter herdenking van die gevallenis, in die geval van 3-1, 2-0-1 natuurlijk, en dan ook vir SAP Nationaal. En al was het vir nog een derde ene die ons nou misschien nou daar aan kan bring, maar wat gebeur is dat die lijste van gevallenis word in een houer gesit en allemaal wat stap kry beurt. Hierdie slag het Dion recht voorgestap by die 3-1 vaandel en ja, daar was manne van 4 saai, 6-1 meg, daar was politiemanne gewees, 3 dames wat ek saamgestap het. En dis 'n jaarlikse story, maar Dion sê jou precies die agtergrond kan vertel, maar wat ek verstaan ook is dat John Ferrello sê, maar hy het op plus minus 30.000 kilometer gestap met hierdie spesifieke ere rolle in die ouer al, wat daar 'n mooi klompie kilo's is al, en hy tel elke slag kilo's op soos hy stap daar so. Maar Dion sal meer weet daarvan, van die hele story. Baie dankie. Jammer manne, ja, ek probeer wegkryp vir die jackhammer labaai, so ek het staan nou hier buiten in die straat onder die boom. Ja, soos Dani gesê, John Ferrello het hierdie ding begin. John was self by 3-2 gewees op 'n call. Net met 3-2 se ere rol het hy al iets soos 16.000 kilo's afgelê. Die mannetjie loop verskriklik baie. Ek en John het seker so 4 jaar, 5 jaar gelede ontmoet en toe het hy gevra of ons belangstel om saam te werk met hulle, want soos Dani gesê het, dit is die ere rol van die polisie. Hierdie naweek was nou, omdat dit nou kraai naweek tyd was, was het September, was het 3 se tyd. Die ander eenheid was op die geveg van a box heel, a square heel. Dis a basis a Suid-Afrikaanse kledingkorps geveg wat destijds plaasgevind het. Hulle doen ook Savannah natuurlijk. Dan El Alamein. Vooral die groot gevecht en die groot wanneer ons parades hou vir die groot stories. Ne? Dan is daar een eerrol basis wat John mee stap. En ja, ons is so 3-4 jaar gelede bygevoeg en ons het nou al, ja, elke jaar stap ons met die rol. Wat ons ook doen by ons bijeenkomst, bijvoorbeeld by Van der Kloofdam hierdie jaar, het ons die ere rol afgelees tydens 'n vinnige skriflesing en gebed en 'n kort ceremonie en 'n diens by die
kraai naweek. So, dis maar net weer eens, soos ek al voorheen gesê het, weer eens een geval van ons moet die aans onthou wat gesneuvel het, wat nie meer saam met ons is nie, want dit is ons aan ons verskuldig om dit te doen. En ja, dit is hoekom ons saam met John die ding aangepak het en ons loop saam met hom. Dis die tweede jaar wat ons met die vaandel stap. Ek moet sê die ouens ry verby en dan hulle sien die prosesie en hulle druk op die toeter en hulle baai en so dit trek aandag. So dis 'n goeie ding. Dis 'n goeie ding om te kan doen. OK, dit klink vir my baie goed. En as iemand wel betrokke raak hier by Dion, wat doen hulle? Kyk, daar's geen lidmaatskap of enigszins in daai geval nie. As jy wil saamstap, dan stap jy saam. En basies, John loop elke saterdagoggend. 7:00 in die winter trek hy daar weg. Dit is 'n 7 kilo stap. In die somer is dit bietjie vroeër. As dit net so lig raak, so 6:00 net na 6:00, dan trek ons weg. Daar's altyd iets om voor te stap. Een of ander geveg, een of ander eenheid, een of ander bosoorlog geveg. So die manne kan maar net by mekaar kom daar sien. Ons is altyd daar. Ek weet nie of julle, oom Eddie was daar gewees, langs my gestap vir 'n lang ruk, saterdagoggend. So daar's 'n paar geharde eisters daar. En soos Daniel ook gesê, die SAP se man was daar. So groot man met die grootste kuit wat ek seker lanklaas in my lewe gesien het, maar hy het saamgestap. Dis lekker. Dis lekker om deel te neem. Jy voel sommer beter na so 'n ding, want as jy eens net so kyk en nie eens gesels oor wat waaroor dit gaan en dis meer. Dit tel baie punte. Dit tel verskriklik baie punte. Dan jy weet daar's 'n rede hoekom hulle die polisie man 'n platvoet noem. Met die kuite en die goed. Myself is daarom ek sien. Alright, so as iemand hier luister en hulle wil dalk kom saamstap, is daar 'n nommer wat hulle kon kontak vir so iemand met wie hulle dalk kan praat? Ons het 'n klein groepie op WhatsApp wat on a walk, dis net word genoem on a walk. Anders kan hulle vir John Ferrello of vir myself direk kontak en dan kan ek jou op die groep plaas. John stuur elke week 'n reminder of herinnering uit dat wat gebeur die naweek. So ja, of ek direk of vir John Ferrello self. Daar sê die mense, dit is reg, ons het hom hierso, ons het bietjie gesukkel met die internet. Julle weet hoe dit is met die Eskom. Die res van Europa gaan nog uitvind wat Eskom gedoen het aan Suid-Afrika. Hulle eksperiment is nou besig om te kom hier na Europa, so ek is baie bly ek baie. Maar nou moet ek vir julle sê, daar is 'n Facebookgroep. Julle kan wat daar ook gaan inskakel, gaan stap saam. En asseblief, as julle dit doen, of julle ander geleenthede het, neem net video's, neem net foto's, kom dat ons kom praat hieroor op Legacy, dat ons hierdie inisiatiewe kan ondersteun. So tot ons weer ontmoet, God seën.